Elke Dinsdag 9:15 bring Boeker met Wenke vir jou bekostigbare wenke en tuinmaak idees. Van die kombuis tot by die komposhoop. Skakel in op Radio Overberg 101.8 FM. Moenie uitmis nie. Ek sien jou daar. Ek is Andri en jy's ingeskakel by Woeker met Wenke en jou gasvrou is Elise Ellis. Goeiemôre en baie welkom. Kom ek en jy gaan stap 'n draaitjie in die tuin en kyk wat jy vir September maand vir jou kan saai. Aspersies, boontjies, beet, geelwortels, seldery, komkommers, blaarslaai, tomaties, soetrussie, radyse, eiervrug, spanspek, pampoen, murgpampoen, aardappels, dille, vinkel, koriander, dragon, roosmaryn, graseie, anys, peperment, basiliekruid, kerwel, komkommerkruid en petersilie. So is 'n lekker klomp helderkleurige groente en gesonde groente wat jy nou vir jou in September maand kan saai. Blomme wat jy nou vir jou kan saai: persiese madeliefies, petunias, poeierkwasies, renonkels, ridderspore en salie. Wat jy gedurende September maand moet onthou, wanneer jy nuwe plante wil aanskaf, moet jy nie uit die gedagte verloor watter besondere bydrae om inheemse blomme tot 'n pragt van 'n tuin sal maak nie. Sit ook se saad uit vir jou voëls en stukke vrugte vir jou vrugtevretende voëls en kyk maar dat hulle altyd 'n ou bietjie vars skoon water ook het en geniet daai mooi tuin van jou. In antieke tye het mense asterblare verbrand omdat hulle geglo het dat die reuk die kwaad kon verdryf. Vandag word die asterblom as 'n talisman van liefde gebruik. Boonop het hierdie eenvoudige dog bekoorlike bloeisel ander betekenisse, afhangende van sy kleur. Pers aster simboliseer byvoorbeeld loyaliteit en wysheid, terwyl wit onskuld en reinheid verteenwoordig. Rooi dui op onsterflike toewyding en pink simboliseer liefde en sensitiwiteit. Oor die algemeen is die morning glory 'n simbool van toegeneemdheid. Dit kan egter ook onbeantwoorde liefde aandui vanweë die kort lewensduur daarvan. Afgesien daarvan kan hierdie blom in verskillende kleure, soos dit het ander betekenisse. Soos die aster simboliseer wit oggendglorie reinheid, terwyl in rooi passie en sterk hart verteenwoordig. Die blou variëteit is 'n simbool van vertroue en respek en die pinkkleurige blom beteken bedagsaamheid en sagte gevoelens. Dit was nou jou September maand geboorteblomme. September maand se geboortesteen. Safier is een van die gunsteling en mooiste van al die stene. Dit is sommer baie gewild. Koninklike en Hollywoodsterre word gereeld met die adelike steen gewaar. Een van die gewildste safierstene is die een wat prinses Diana se verloofring gesien is. Kom ons kyk wat hou hierdie week se wenke vir ons in. Gebruik die deksel van 'n oondvaste bak om 'n tert in te bak as jy nie 'n tertpan het nie. Jy kan jou motor self baie stiller van binne maak deur alle ruimholtes met skuimvuller te vul. Die skuimvuller is by boumateriaalhandelaars te kry. Benewens die feit dat dit die pad gedruis demp, keer dit ook dat die vochtigheid en water die holtes binnendring en roes veroorsaak. Jy's ingeskakel by Radio Overberg 101.8 FM. Klaar met kleef. Etiketgom wat nog aan houers en kledingstukke kleef, kan verwyder word deur priem daarop te spuit. Aardige aardbeie of vars geplukte aardbeie deeglik skoon te kry, moet hulle in water geweek word, waarby 1 teelepel asyn gevoeg is. Dis verbasend hoeveel goggas in sagte vrugte skuil. Spoel daarna af met skoon water. Om saam te vat, as jy 'n stuk materiaal wil inryg, maak breë sigsagsteke oor die lengte woldraad wat jy aan elke kant vasheg. Trek nou die woldraad om die materiaal in 'n japtrap in te ryg. 'n Gekraakte vonkverdelersdop kan met nalaak reggemaak word in 'n noodgeval, veral as jy op die oop pad sit. ver van die naaste dorp af. Wag met die wegpak 'n pas gestrykte kledingstuk moenie dadelik opgevou of in die tas weggepak word nie, anders kreukel dit dadelik weer. Laat dit eers 'n paar uur hang. So het ek aan die einde gekom aan die week se wenke. Ek weet, jy het iets gekry wat jy definitief sal kan gebruik. Ek kry jou volgende Dinsdag weer hier, selfde tyd, selfde plek. Dankie dat jy ingeskakel was by Radio Overberg. Gaan ook so na Radio Overberg se Facebookblad. Gaan like en share ons saam met jou familie en vriende. So sien jy alles wat rondom jou gebeur in die mooie Overberg. Ek groet jou. Elke dag is 'n nuwe seëning, elke dag 'n nuwe begin en 'n nuwe dag. As ons op God vertrou, is alles in hierdie dag moontlik 'n geseënde dag. Mooi loop.